Here ons God, wat 'n voorreg om U naam te kan grootmaak. Here, die woorde wat ons sing, Here, dis groot goed wat ons sê. Dis groot om te sê, vorm my en maak my soos U wil. Here, soms dink ek, ons besef nie wat ons sê nie. Want as ons dit sê, dan sê ons, Here, dat U kan maak presies net wat U wil. Here, ons wil vanoggend kom en ons wil vra dat U ons sal vorm deur alles wat hier gebeur. Here, U het klaar daarmee begin, vandat ons met ons karre in hierdie parkeerarea ingery het, vandat ons play gedruk het op 'n video, het U begin om te vorm aan dit wat U wil doen met ons vandag. Gebruik 'n warm koppie koffie, gebruik kinders by die kinderkerk en ooms en tannies wat hulle besig hou en vir hulle iets leer, en gebruik die preek en die worship en die kuier as U kinders saam, gebruik dit alles, Heer, om iets in ons te vorm, iets wat hou verder as Maandag en Dinsdag, vir ons lewe, wanneer ons lewens die tyres die teer tref daar buite, daar waar dit rof is, daar waar dit moeilik is. Kom, Here, en gee vir ons die krag wat ons nodig het, die inspirasie. Kom bou ons op met hierdie boodskap. Kom vorm ons in ons gedagtes. Ons bid dit, Here, in U naam. Amen. Nou kan ek welkom sê aan almal wat by ons aansluit via die video. Wat 'n voorreg om jou deel te hê van ons diens, of jy in die week kyk en of jy oor 'n jaar kyk, maak nie saakie. Dis wat tegnologie so amazing maak. Right. Vanoggend se tema is dom of slim, klein of groot. En nou, as jy saam met ons as 'n gemeente die Nuwe Testament deurlees, 'n hoofstuk op 'n weksdag, dan het jy Woensdag begin met 1 Korintiërs 1, 1 Korintiërs 2, 1 Korintiërs 3, Woensdag, Donderdag en Vrydag. Ek wil net om verskoning vra vir Dinsdag wat jy 2 hoofstukke moes lees, dis my fout. Ek het 'n tikfout gemaak op die kalender, maar die laaste dag in November gaan jy af hê. Want dis hoekom die kalender nie uitwerk nie. Dan moet 1 hoofstuk wees vir elke weksdag, maar nou het jy 2 hoofstukke gelees hierdie week, so laaste dag in November het jy af. Nou, hierdie tema is gebou op iets wat Paulus oor praat met die gemeente in Korinte, in 1 Korintiërs 2 en 1 Korintiërs 3. Nou, by die deure het jy so blaadjie gekry, of jy behoort 'n blaadjie te gekry het, wat net 'n opsomming is van die boek 1 Korintiërs, hoe dit in mekaar pas, wat die agtergrond is. Ek wil net vir jou 1 of 2 goedjies vinnig vertel voor ons Bybels oopmaak, en dit is dat Korinte was 'n verskriklike welvarende stad. Dit het regtig goed gegaan in Korinte. En wat ook die waarheid was van Korinte, is dat as 'n stad het hulle, was daar baie afgode uit die aard van die saak, plus daar was 'n universiteit of 2 gewees. En so dit was 'n stad waar daar baie op 'n hoë vlak gedink en geplaat en geredeneer is. En Paulus kom en in hierdie welvarende stad waar die mense almal probeer grand wees deur die mooiste, rykste woordeskat te gebruik en gevleuelde woorde te gebruik, soos oom Oubaas sou gesê het. Het hulle probeer dit doen, en dan kom Paulus en dan praat hy so 'n bietjie teen dit. So dit gaan ons vanoggend sien. Wat jy gaan nie glo dat ek dit vir jou sê nie, as jy dit nog nie weet nie. Het julle geweet dat tot 300 voor Christus het hulle geglo die aarde is plat. Maar na Christus gebore is, het die kerk en baie mense in die kerk nog vir mense vertel dat die aarde is nie net plat nie, want die Bybelse beeld van die aarde is plat, hy staan op pilare. Onder die aarde is Hades, of die dode. Die aarde het 'n koepel oor, en as dit reën, dan maak God in hierdie koepel, maak hy sluise oop. En dat die sterre is vasgeplak aan hierdie koepel. En dat die son kom op, en as die son opkom oor hierdie koepel, dan kan jy nie die sterre sien nie, en as die son aan die ander kant van hierdie plat skyf verbygaan, en in die ronde beweeg en weer terugkom, dan kan jy, daai gedeelte van die tyd, kan jy die sterre en die maan sien. En hulle het dit geglo tot 300 voor Christus, maar die kerk het dit verkondig vir nog baie lank daarna, want dis wat in die Bybel staan. En toe het hulle agtergekom, maar die wetenskap is reg, en die Bybel vertel net beeldspraak en al die rest. Maar, het jy geweet dat vir nog net 450 jaar, glo die mens, dat die aarde nie die middelpunt is van die heelal?
vir net 450 jaar, eers in die laat 1600s, het hulle begin agterkom dat die son is die middelpunt, die aarde draai om die son, dat hierdie is net een van baie stelsels, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. So daar was 'n tyd gewees waar as jy gesê het, die aarde is rond, het mense gedink, jou kop is plat. Daar was 'n tyd gewees waar as jy gesê het, en mense is daarvoor toegesluit. Die kerk het mense daarvoor toegesluit, vervolg, uit die kerk uit verban. Wetenskaplikes wat gesê het, die aarde is nie die middelpunt van alles nie, is uit kerke uit weggejaag. Want hulle is dom. Wat weet hulle? Nou daar's 'n ander geval van malligheid en domheid wat toe slimheid geword het, wat ons ken uit ons eie geskiedenis uit, en dis ons eie oom Rassie, wat 'n 4-3 split op die bench is mos van nie. Dit was altyd 'n 4-3 split. Is ek reg? Ek verstaan nie rugby so baie nie, maar daar was altyd 4 voorspelers en 3 agterspelers, en dalk was een van die voorspelers 'n hybrid speler, nê? En toe kom Rassie en hy begin met die bomb squad, en hy doen die 5-2 of selfs op 'n stadium die 6-1 split, en die mense, jy moet dit gaan Google, al die negatiewe reaksies wat daar was aan die begin, dis teen die spirit of the game, dis nie regtig die gees van die reëls, laat dit nie toe nie, dis sleg vir die ander span, want hulle gaan baie meer beserings wees op die veld, want nou bring jy 'n hele nuwe voorspak in op 'n span wat al moeg is en oor die muur is, en nou druk jy hulle stikkend, en daar gaan rugbeserings en nekbeserings wees, en 110 goed, en almal het gedink Rassie is uit die bose, en toe maak ons 'n liedjie oor Rassie, en he's on your head, en toe klim Rassie in almal se heads in, en nou doen al die spanne in die wêreld dit. Wat dom was, het slim geword, en wat slim was, het dom geword. Nou dis wat Paulus in hierdie teks wat ons vandag gaan lees, iets van ons wil oorkom vertel. Nou voor jy jou Bybel oopmaak, by Dynamos het ons hierdie gebruik om eers te sê wat beteken ons Bybel vir ons, en te sê, maar ek maak myself oop vir dit wat God wil sê, so daar agter is 'n boekrak, en jy kan hierdie vat verniet, en jy kan dit voor in jou Bybel plak, of as 'n boekmerk in jou Bybel sit, maar ons verklaar nou dat hierdie is die Bybel, dis die onfeilbare woord van God, dis die swaard van sy Heilige Gees, dit sny deur vlees en deur bloed, dis deur God geïnspireer om my te onderrig, om die verkeerde dinge in my lewe te weerlê, om my te reg te wys, om 'n regte leefstyl by my te kweek. Hierdie is wat God gebruik om my as sy kind voor te berei vir my roeping, want elke een van ons het 'n roeping op hierdie aarde, 'n plek en 'n plan. God gebruik dit om my toe te rus vir die goeie dinge wat hy wil hê ek vir hom moet doen, of dit hier is, of op 'n kampus ergens, of by die werk, of wat ook al. Wanneer ek hierdie Bybel lees, is ek oop en ontvanklik. Ek kom nie met my agenda na die Bybel toe nie. Ek sê ek is bereid om my leefstyl aan te pas by wat God my wil leer, eerder as om by die wêreld aan te pas, en dan spreek ons saam, spreek God, ek luister. Nou as jy jou Bybel saamgebring het, 1 Korintiërs 2, gaan ons vanoggend lees. Nou my Bybel cheat, ek het vingerdrukke, so 1 Korintiërs is 'n nuwe vingerdruk, so ek is klaar daar. 1 Korintiërs 2, vers 1 tot 8, gaan ons eerste lees. En dis die gedeelte waar hy praat oor dom en slim. En hier in die kantlyn van my Bybel het ek geskryf, please ek mense of please ek God. Dis wat uitgestaan het op 'n stadium in my lewe hiervoor. Somme voor ons lees, en terwyl jy nog dalk so toe blaai, die Bybel is heilig, want God deur sy Heilige Gees inspireer dit en gebruik dit in my lewe. Maar as 'n boek is dit nie heilig nie. So jy kan in hom krap, jy kan in hom skryf, jy kan hom highlight. God gaan jou nie eendag in die hemel uit die hemel uitgooi want jou Bybel was ingekleer of het uitmekaar uitgeval nie. As jy hom stikkend lees, koop 'n ander een. Dis goed, mense wie se Bybel stikkend is, se lewens is gewoonlik heel. En mense wat se Bybels heel is, se lewens is soms stikkend. So kom ons lees saam. 1 Korintiërs 2. Kan ek vra Johan Grobler daar agter, sal jy vir my die middelste skakelaar daar agter in die hoek aansit asseblief? Ek sien die ligte is bietjie af daar vir die mense wat wil lees. So 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 8. Broers en susters, toe ek destyds vir die eerste keer na julle toe gekom het, Paulus het by hulle gekuier en hy was meer as een keer by hulle, nou verwys hy na sy eerste besoek.
Toe ek eerste keer na julle toe gekom het, het ek nie 'n stortvloed van woorde of indrukwekkende wysheid gebruik om aan julle God se groot geheim, naamlik die goeie nuus te verkondig nie. Want ek het besluit om as ek by julle is, net op Jesus Christus te konsentreer. Ek het na julle toe gekom en veral op sy kruisdood, ekskuus. Ek het na julle toe gekom in swakheid, angstig, vol huiwering. My boodskap en my prediking was bitter eenvoudig. Ek het julle nie probeer oorreed deur geleerde welsprekendheid nie, maar deur die Heilige Gees wat kragtig onder julle gewerk het. Dit het ek gedoen sodat julle geloof nie sou berus op menslike geleerdheid nie, maar op die krag van God. Ja, wanneer ek onder geestelike volwassenes is, gebruik ek wel woorde van wysheid, maar dan ook nie die soort wysheid wat eie is aan hierdie wêreld of aan die heersers van hierdie wêreld nie, wat selfs tot die verlede sal behoort nie. Nee, die wysheid waarvan ons praat is die diepsinnige wysheid van God, wat voorheen geheim gehou was, wat God van ewigheid af daar gestel het, sodat ons die heerlikheid kan ontvang. So hierdie, kan jy nou glo, is Paulus wat eenvoudig praat, en nie in hoë taal nie. Stel jouself voor, jy's Paulus. Jy kom in Korinthe, jy moet kom kuier, en daar's universiteite, en die mense wat voor jou sit, is professore en dokters, en hulle gebruik al hierdie groot woorde, en hierdie dinge, en jy moet nou vir hierdie mense, kom probeer vertel van Jesus, en dis 'n bietjie simpel, met groot respek teenoor die Here. In 'n wêreld wat glo aan 'n keiser, Caesar letterlik, wat sit op 'n troon, en alles riet en gebied en regeer, wat mag het oor lewe en dood, kom jy en jy sê, maar 'n troon is nie hoe jy 'n koning is nie. 'n Kruis is hoe jy 'n koning is. In die Bybelse tyd was 'n kruisdood die mees vervloekte manier wat jy kan doodgaan. Daar was nie 'n slegter, meer beledigende manier wat jy kan doodgaan nie, as aan 'n kruis nie. En nou kom jy met 'n boodskap wat jy sê, daai man wat aan 'n kruis gehang het, is die koning van die konings, nie die keiser nie. En jy wil dit doen met 'n taal wat mense sou beskryf as platvloers. Kombuis Afrikaans of kombuis Grieks, sou hy in sy tyd gesê het. Nou wil jy kom met jou klein eenvoudige woordjies en met ons praat asof ons kinders is. Maar dan kom Paulus en dan draai die argument so 'n bietjie om en hy steek so 'n bietjie die draak of die draad of die something met hulle. Afrikaans is nie my sterkpunt nie. En dan sê hy, maar ek gaan met julle in klein woordjies praat, want dit wat ek vir julle gaan vertel, gaan julle sukkel om te verstaan, so ek het klein woordjies nodig. En dan vertel hy in klein woordjies vir hulle die hele goeie nuus oor Jesus wat gekom het en gebore is in die stal in Bethlehem en Maria en Josef en die hele storie. En hy vertel vir hulle al hierdie goeters oor Jesus wat op die aarde was en hy sê, en toe het hy gesterf aan 'n kruis en hy is in die graf en hy het opgestaan en hy het die dood oorwin en prys die Here en dis amazing en dis die krag van God. Dis omdat hy die dood oorwin het, omdat hy nie aan die kruis gebly het nie, het hy bewys hy is die koning van die konings. Hy het mag oor lewe en oor dood. Die keiser kan dalk besluit of jy doodgaan, maar Jesus besluit of jy dood bly en of jy ewig aanhou lewe saam met hom en God die Vader in die hemel. So hy kom en hy sê, jy dink jy slim, met jou slim redenasies oor die lewe en oor hoe dinge moet werk en hoe dinge is. Ek kom vertel vir jou dat jy's eintlik dom, want jy jaag die verkeerde goed. Dit wat jy jaag in jou lewe, kennis, mag, invloed, geld, dis nie wat waarde het nie. Wat waarde het is om dit wat dom is vir die wêreld te jaag. Dit wat Jesus oor gepraat het. En ons gaan nou so 'n bietjie meer in detail daarna kyk. In die volgende hoofstuk, weer die eerste 8 verse, praat hy oor klein of groot. In 1 Korintiërs 3 vers 1, broers en susters, toe ek by julle was, kon ek nie met julle praat soos met geestelike volwassenes nie, ek moes met julle praat soos mense wat nog wêrelds is, met ander woorde mense wat se brein nog dink soos iemand wat nie die Here ken, of goed genoeg ken, of die Bybel goed genoeg ken. Jy het nog nie begin dink soos God nie, jy dink nog soos die wêreld. Dan sê hy, ek het met julle praat soos iemand wat wêrelds is. Ek praat met julle soos iemand wat 'n kind is in die geloof. Ek moes julle met melk voed, nie met vaste kos nie.
As Stefan nou daai halie vat en hy sê vir haar, "Right, hier's vir jou 'n stuk medium rare steak," en hy druk hom in haar mond, sê net gou vir my, gaan hulle 'n goeie nag hê, gaan hulle lekker slaap. Not so much. Op daai noot, Stefan, ek weet party mense, ek het vriende gehad wat hulle, as die kind begin tande kry, dan gee hulle vir die kind 'n stuk biltong. En hulle 2 stukke gehad, een wat aan die draad gehang het, en so aan die wasgoed draad gehang het, en een wat dan in die huis, en een wat vir die kind gegee het, en as hy pap gekou is, dan ruil hulle dit om, daai en wat droog geword het, word dan weer gekou. Biltong is duur, jy kan dit nie mors nie, is vir die rugby. In elk geval. So Paulus kom en hy sê, ek gee vir julle hierdie melkkossies, want julle kan nog nie steak eet nie, jy kan nog nie biltong verwerk nie. Vers 2, ek moes julle met melk voed, nie met vaste kos nie, want julle sou nie iets sterker kon verteer nie. Trouwens, julle is ook nou nog nie gereed daarvoor nie, want julle word nog steeds deur julle wêreldse neigings beheer. Julle is jaloers op mekaar. Julle maak rusie. Aan die ander woorde, julle dink die een is beter as die ander een. Nee, ek gaan nie ingaan op die detail nie, julle verstaan jaloesie en hoe dit werk. Is dit nie 'n bewys dat julle nog deur julle wêreldse neigings oorheers word nie? Julle tree op soos mense wat nie aan die Here behoort nie. Die een sê, ek is van hierdie kerk. Die ander een sê, ek is van daai kerk. Ek volg Paulus, ek volg Apollos. Dan tree julle mos nie op soos mense wat aan die Here behoort nie, want mense wat aan die Here behoort, verstaan dat die kerk behoort nie aan 'n mens nie. Die kerk is God se. Verskillende gemeentes, verskillende uitdrukkings, verskillende verpakkings, verskillende maniere van praat of sing, of Engels praat, of Afrikaans praat, of dalk selfs in Latyn preek, maar dis een kerk, dis een liggaam. Wie is Apollos? Wie is Paulus? Wie is Johan? Ons is tog net diensknegte, deur wie julle tot geloof gekom het. Elkeen van ons het maar net die werk gedoen wat die Here aan ons toevertrou het. My werk was om die saad te plant. 'n Ander dominee of pastoor of priester in jou lewe gaan dalk die saad nat gooi, maar dit is God wat dit laat groei. Wie plant, wie nat gooi is nie belangrik nie. Die belangrike een is God. Want dis hy wat laat groei. Die een wat plant, die een wat nat gooi, werk saam en werk aan een doel. Hoewel elkeen sy eie beloning sal ontvang in ooreenstemming met sy eie harde werk. So Paulus kom in hierdie vers en hy sê, maar daar's hierdie ding wat as ons begin verstaan waaroor die evangelie gaan, as ons begin verstaan wat dit is wat Jesus vir ons probeer leer, dan begin die goed in die wêreld vir ons dom lyk. En dan verander ons van klein in die geloof na groot in die geloof. Wanneer ons die bril afhaal van die wêreld, waarmee die wêreld kyk na alles, en ons sit God se bril op. En as ons God se bril opsit, dan kom ons agter, maar ons geloof is so bietjie van 'n paradoks. Dis so bietjie de mekaar. Hierdie stukke sit ek op die skerm, 1 Korintiërs 2 vers 14 tot 16. Paulus kom en hy sê, jou natuurlike mens kan nie hierdie waarhede van God, jy kan dit nie verstaan nie, totdat God se gees in jou is. Dit klink onsinnig, hoe iemand wat dood is aan 'n kruis, aanbid kan word. Jou brein wil dit nie verstaan nie, maar jou hart verstaan iets daarvan. Want hierdie dinge word vanuit 'n geestelike perspektief, en dit moet uit 'n geestelike perspektief verstaan word. Ons wat God se gees in ons het, en wat in die gees is, verstaan hierdie dinge. Maar ander verstaan dit nie. Hoe kan dit ook? En dan haal hy die Ou Testament aan en dan sê hy, wie kan verstaan wat die Here dink? Wie kan hom raad gee? Ons kan hierdie dinge verstaan. Paulus kom verantwoord hierdie vraag in die Ou Testament. Hy sê, ek kan verstaan hoe God dink. Ek kan verstaan hoe God se raad werk. Want God se gees is in my. My vlees sê, koop nog 'n kar. My gees, God se gees wat my lei, sê vir my, dink aan dit, en dink aan dit, en beplan, en sien hierdie. My vlees sê, ek wil 25 kinders hê. God se gees sê, wow, net so bietjie. Nee, jy hoef nie 2 rugby spanne vol te maak nie, probeer eers vir 1. Nee. My vlees sê, kuier soveel soos wat jy wil. My gees sê, net nou is jy spyt as jy te veel kuier. My vlees sê, dis lekker om stout te wees. My gees sê, dis lekker vir 'n rukkie, maar daarna kom spyt. En spyt kom te laat. Nee. So hy kom en hy sê, maar
As jy God se gees in jou het, dan sal jy die stemmetjie wat vir jou goed sê, wat as jy dit die eerste keer hoor, dan dink jy, nee, hierdie werk nie vir my. Hierdie werk nie vir my nie. Dis soos toe die Here vir my gesê het, maar my seisoen in die NG Kerk is klaar en ek moet wegstap. En die Here sê vir my, begin iets van scratch af. En ek sê vir die Here, nee, daai kite vlieg nie. Ek het 'n vrou, ek het 2 kinders. Hoe gaan ons leef? Hoe gaan ons eet? Waar gaan ons bly? Die kerk gee vir my 'n huis verniet, die kerk betaal my kar, die kerk betaal die tuinhulp, die kerk betaal my medies, die kerk betaal dit, die kerk betaal dat. Here, hoe gaan hierdie saak werk? My kinders is klein, hulle kan maklik siek word, Here. En die Here het vir my gesê, klim uit die boot, loop op die water. Dit wat malligheid is vir die wêreld, dit is wysheid by God. Ek sal jou lei. En hierdie jaar agter op jou blaadjie, ons het 'n hele program van goed wat nou gaan begin en goed wat ons gaan doen saam, wat gaan opbou tot by die begin van Augustus, wanneer ons celebrate dat Dynamis 20 jaar bestaan. Iets wat ek gedink het malligheid is, wat my vrou op 'n stadium gedink het malligheid is, wat my familie, wat 'n klomp mense, geestelike familie, vleeslike familie, almal het gesê, hoe werk hierdie saak? En hier staan ons vandag, hier sit ons vandag. Dis hoe dit werk. Een van die laagtepunte in my lewe met rugby-ondersteuning was ek het een keer op 'n paviljoen gesit en ek het al hierdie storie vertel, maar hy pas nou weer lekker hier vanoggend, so ek gaan hom weer hier indruk. Ek het op 'n paviljoen gesit by Ben Foster, nie een van my kinders was op die veld nie, maar my kinders was in Ben Foster, so ek het Ben Foster gaan ondersteun. En my dogter het langs my gesit en reg hier voor my het ek gevoel die ref, want ons is mos almal beter as die ref. Ons is almal slimmer as die ref, nee, ons het die boek opgeswat voor die ref, nee. En die ref maak hier voor my 'n fout. Natuurlik in die ander span se guns teen Ben Foster en ek skree kliphard op die ref. Ek sê, "Wat jy waar kry?" En hy bly sy fluitjie en hy blaas hy fluitjie en hy sê, "Time off." En hy kyk so in die skare in en hy sê, "Wat ek hier kry." Nee. En toe wil almal om my weet, wie se kind, watter kind is myne op die veld? Ek sê my kind is nie op die veld nie. Dink, en toe die tweede helfte begin, toe sit niemand naby my. Almal sit so ver. Sien baie keer wanneer ons dink soos wat God dink, dan kyk die wêreld vir my en jou, dan sê hulle vir jou wat jy waar kry. En dan oor 'n jaar of oor 2 of oor 5 of oor 10, dan kom hulle agter maar jy was reg en hulle was verkeerd. Partykeer gebeur dit vinnig, partykeer vat dit lank. Partykeer moet 'n mens wag tot in die hemel totdat jy agterkom, maar was dit God se plan of was dit nie God se plan? Voor mense dit kan sien. Maar ek en jy moet begin besef dat wat wysheid is by die wêreld is dom by die Here. En wat dom is by die wêreld is wysheid by God. Het ek het reg gesê? Of ek dieselfde ding 2 keer gesê? Heads you win, tails I lose. Of hoe werk dit? Einde van vers 3 van hoofstuk 3 doen hy presies dieselfde. Hy kom en hy vat hierdie hele ding van volwassenheid en kinders en hy trek dit weer bymekaar en hy sê moenie jouself om die bos lei nie. Of hoe sal die jong mense vandag sê, jy voel jouself. Moenie jouself voel nie. Gister sien ek 'n ou met 'n BMW afslaan kap. Maar die kap is af en hy man, die pet is so opgelig. Ek gaan nie sê of hy Afrikaans of Engels was. Wit. Hy was net reg of hy ry met hierdie afslaan kap. En party mense het julle al gesien, party ouens dit lyk of die kar se deur gaan afval. Hulle hou hom so vas. Met die deur is, hulle moet hom vashou. En hierdie man hou daai deur vas. Hy hou vir hom. Ag, jeug, maar jy voel jouself. Jy dink jy het 'n arrive. Jou kar en my kar behoort aan die bank. Dis die waarheid. Jy leen hom. As jy hom nie oppas nie, gaan die bank hom vat. Moenie jouself om die bos lei nie, sê Paulus. As jy dink dat jy wys is volgens die standaarde van die wêreld, check jouself. Want jy gaan moet dwaas word volgens die standaarde van hierdie wêreld, sodat jy wys kan wees volgens God se standaarde. Want die wysheid van hierdie wêreld is by God dwaasheid, soos die skrif dit stel. God vang die slimmes met lui is linkse planne. En weer, die Here ken die gedagtes van die wysheid, hoe dit tot niks kom nie.
hoe dit niks seggend is nie, of soos Ouboet gesê het in ok nie, snork nie, met 'n vloekwoord by wat ek uitgehaal het. Twee actually. Mense wat dink hulle is smart, is nie altyd so smart. Want sien, ons geloof is 'n paradoks. 'n Paradoks is 'n teenstelling. Iets wat eers snaaks klink, maar dan kom jy agter, dis die waarheid. Soos as ek vir jou sê, less is more. Of as ek vir jou sê, ons gaan veg vir vrede. Maak nie sin nie, maar dan kom jy agter, maar eintlik maak dit sin. En dan kom die Here en dan sê hy, goed soos hierdie, wie eerste wil wees, moet laaste wees. Wie wil heers, moet dien. Dwaasheid by die wêreld is wysheid by God. Glo soos 'n kind, maar moenie 'n kind bly nie. Of hy sê, deur te gee, ontvang jy. Of Paulus kom later in 2 Korintiërs en sê hy, wanneer ek swak is, dan is ek sterk. Bietjie, en dis ons geloof. Dis wat ons glo, dis die God wat ons aanbid. 'n God wat mense nie verstaan nie. 'n God wat die wêreld nie verstaan nie. En as jy daai God begin verstaan en daai geloof begin verstaan, dan gaan mense al meer oor jou sê, daai ou se kop het hom gelos. En gaan dit van jou sê. Want jy gaan in geloof goeders begin doen, jy gaan goed begin sê en doen wat mense aan die begin gaan sê, weet jy wat? Daai ou se kop ros. Soos jy gaan ophou skryf vir die stommers en jy gaan begin skryf vir die bulle, want jy het God se wysheid gekry. Se kry. Is die enige stommers in die huis? Rooi kaart. Dis al wat ek sê. Nee, ek trek jou been. Die bulle het net gemaak. Net. Die Here sal sê, ons skree nie vir die bulle of die stommers nie, ek het dit nou net gedoen. Apollos en Paulus. Hy sê dis provinsies, ons skree vir die bokke. Nee, dis wat ons doen. Dit maak ons een. Ons geloof maak ons een. Maak nie saak van watter kerk jy is nie. Maak nie saak of jy hou van die musiek of nie hou van die musiek nie. Maak nie saak of jy hou van my of nie hou van my nie. Die vraag is, kan ek en jy daai paradoks wees, daai ding wat mense sê ek verstaan nie. Maar al tree daai ou snaaks op, sy huwelik werk. Sy kinders is goed grootgemaak. Daai ou, ek verstaan nie altyd wat hy doen nie, of daai vrou, ek verstaan nie hoekom sy, hulle het so min, maar dan gee hulle dit weg. Ek verstaan nie, en dan later verstaan jy. Dis die geloof wat Paulus kom pleit. Hy kom sê, maar ek en jy moet, as ons hierdie boek lees van Korintiërs, moet ons kyk na die wêreld met sy slim woorde en sy AI wat geld jaag en posisie jaag, en jy moet sê, maar dit kom tot niks. Dit kom tot niks. En dis 'n ding wat moet verander in ons breine, en dit vat tyd. As jy op skool, as jou kind op skool is en hulle word nie 'n leier nie, dan gooi jy jou toys, want jy's lief vir jou kind, en jy wil hê jou kind moet raak gesien word, en jou kind moet 'n balkie dra, en jou kind moet 'n blazer hê met 'n randjie om, en dan gaan jou kind universiteit toe, dan kom jy agter dit tel nie eers nie. En dan kom jy agter uit jou eie lewe uit dat die ouens wat leiers was, het nie leiers gebly nie, en nie almal nie in elk geval, en bla bla bla, en die ouens het baie onderskeidings gekry op skool, is nie noodwendig die ouens wat 'n groot sukses is nie, lewe, en dan kom jy agter, maar dinge, hoe jy dink en hoe dinge uitwerk, totally different. Want sien, God is agter die skerms besig. God is besig met 'n wysheid wat my en jou wysheid oortref. En as ek en jy nie verstaan nie, al wat ons moet doen is sê, ons moet sê, Here, ek verstaan nie. En dan sê hy, hou vas. Eendag sal jy verstaan. Dis wat Paulus later in hierdie boek kom doen in 1 Korintiërs 13, dan sê hy, nou ken ek ten dele, eendag sal ek ten volle ken. Nou kyk ek in 'n dowwe spieël, eendag sal ek in 'n ordentlike spieël kyk. So vanoggend wil die Here net vir jou kom vra, wat se bril het jy aan? Nie letterlik nie, ek wil nie weet of jy 'n Dolce & Gabbana of 'n no-name bril aan het nie. Dis juist presies wat die Here wil kom sê, dit maak nie saak oor die bril wat jy aan het nie, as jy bril nodig gedra het, 'n bril waar jy kan sien. Hou op om te kyk vir wat staan op die kant van die bril. Praat die ander dag met iemand wat fietsry. Hy sê vir my, Johan, op die starting line,
dan kyk niemand kyk vir mekaar, hulle kyk mekaar op en af. Wat se trappe het jy? Wat se groepset het jy? Ek weet nie wat 'n groepset is nie, maar blykbaar is dit iets op 'n fiets. Nee, wat se tyres het jy? Is die frame dit? Is dit hierdie materiaal? Ek meen Lance Armstrong het op 'n stadium tot die verf afgekrap van sy frame want dit was te swaar, nê? En dan kyk hulle op en af asof die ou met die vinnigste fiets of die naaiste fiets, die duurste fiets, eerste gaan kom. En dan kom daai man met sy dierfiets, met sy 150 kg lyf, dan gaan hy daar teen daai opdraande uit, dan kom een van daai swart afleweringsfietsse verby met die mandjies, dan het hy die hele Checker 6060 daar voorop in daai mandjie, dan kom hy by hierdie ou verby met sy dierfiets, en sy fiets het net een rad. Dis nie die fiets nie, dis die bene. Dis hoekom ek nie 'n fiets het nie, want ek het nie die bene nie. Hoe kyk jy na die wêreld? As jy om die braai staan en praat saam met mense, sien jy die wêreld soos die wêreld sien? Sien jy alles is verlore, alles staan geen gronde, kyk hierdie stukke, kyk alles is verlore, Suid-Afrika is nie, tjoep af, die wêreld, Trump, bla. Of sê jy, die Here is besig. Die Here is besig. It's amazing om te sien hoe mense die Here begin soek, hoe kerke vol raak. As die pressure aan is, dan begin mense weer die Here soek. Die Here is op pad ergens heen. Kyk na die wêreld soos God daarna kyk. It will blow your mind. So lees saam met ons hierdie 1 Korintiërs en 2 Korintiërs en so aan. Op die blaadjie is dit, as jy dit saam met ons wil doen, en is op ons kalender ook. So op my dagstukkie, as jy vir my WhatsApp stuur, kan jy deel word, en dan kan jy ook die dagstukkie ontvang. Maar kom ons lees saam, kom ons begin ons brein herprogrammeer. Meer Bybel lees as Facebook lees. Want hoe meer jy Facebook lees, hoe meer dink jy soos die wêreld dink. Hoe meer jy Bybel lees, hoe meer dink jy soos God dink. Dit wat jy insit, is dit wat hier gaan uitkom. Dis wat Paulus sê. So is jy slim, of is jy dom? Ek's dom. Vir die wêreld is ek dom. Ek gee nie om dom te wees nie, ek gee nie om dat mense vir my lag nie. Solank God sê, ek is slim. Is ek klein of is ek groot? Ek is nederig, maar ek is volwasse. Of ek probeer wees. Ek maak nog foute. Daar is sekere areas in my geloofslewe waar ek nog 'n kind is, waar ek nog melk drink. Sekere areas in my geloofslewe waar ek steak kan eet. Ek kan dit vat. Mag God ons help om te dink soos God, om die paradoks te wees. Om minder te wees sodat ons meer kan wees. Om te gee sodat ons kan ontvang. Om klein te wees sodat ons groot kan wees. Al daai goed. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie dat, soos die Engels sal sê, you boggle our minds. Dankie Here dat ons nie ooit die grootte, die diepte, die wyte van God sal verstaan nie. Maar Here, dat ons soos 'n kind kan glo en net kan sê, Jesus loves me, this I know. Dat ons net kan sê, Here, hier is ek, neem my lewe, laat dit Heer. En Here, dan word ons u kind. Here, help ons om te dink soos u dink, om te sing soos u sing. Dankie vir daai amazing worship wat in die agtergrond gebeur. Here, mag ons saam met al die kerke besef dat dit gaan nie oor wie se kerk ons in is of wat se kerk ons in is, maar dat ons u kinders is. Wit, swart, pink, pers, Afrikaans, Engels, Zulu, Xhosa, Sotho of Bushman. As ons u ken, gaan ons almal hemel toe. Mag ons nou ook u naam groot maak soos daai ander kerk. En vir hulle ook bietjie wys hoe ons kan sing. Maar nou, hier, wil ons gee, sodat ons kan ontvang. Amen. Jy kry geleentheid om die Here te dien met jou tiendes en jou offergawes.
En nou spreek ons die seën uit God se woord, want God se woord is die lig vir my pad en my lamp vir my voet. Mag die Here se woord, en nie die News24 nie Facebook nie fake news of AI nie. Mag die Here se woord die lamp wees vir jou voet en die lig vir jou pad. Mag jy in God se woord ontdek, dit wat die wêreld dink is simpel en stupid. Dat die Here vir jou goed is, selfs as jou klere stikkend. Dat die Here vir jou sorg, selfs as jy nie weet waar jy hoe jy maandeinde gaan oorleef nie. Dat die Here jou raak sien, selfs al voel dit niemand kyk vir jou. Dat die Here vir jou sy liefde gee. Dat hy jou goedgesind is, selfs al beklei jy met siekte. En dat die Here vir jou voorspoed gee. Dat hy hom aan jou verbind, want hy is jou Vader, 'n volmaakte Vader, nie soos aardse paas vol foute nie. En hy wil jou seën, want hy het jou lief, want dis wat paas doen. Amen.